Oh, never mind. Laat hier. Ja. Vandag het ons nou 'n voorvlug, pre-flight vir ons Kite Festival, ons internasionale vleerfees. So ons bring die vleers vandag saam met die internasionale vleers bring ons na Khayelitsha toe sodat die kinders van ons spesiale sorgsentrum, Imizamo Yethu sentrum, ook die vleers kan geniet en ook die pret kan ervaar, want nie baie van hulle sal Saterdag en Sondag by ons Kite Festival kan wees nie. I'm happy. I'm happy. Ja. Ons gebruik die vleer as 'n simbool van hoop. As jy opkyk in die lug en jy reik uit opwaarts, dan voel jy sommer al klaar meer vry. En jy sien hierdie kleurvolle vleers in die lug en as jy aan daai lyn vashou en jy besef ek is die een wat nou daai vleer in die lug hou, dan is daar klaar daai sukseservaring, daai ervaring van, "Joe, ek kry iets reg." En dit is wat ons sien op hulle gesigte. So almal van ons het die potensiaal om bo ons omstandighede uit te styg.